Geseën, my geliefde vriend, broer of suster, u is gegroet in die naam van ons koning Jesus. My naam is Tyron Pieterse van Vredenburg. Ek het nou dit reg gekry. Amen, familie. Ek wil graag vanoggend of vandag oor hierdie woorde praat. Dankie, Heer. O dankie Heer, o dankie Heer, jy kan so sien. My wat eintlik die dood verdien, het my gered, het my verander, ja, het my 'n nuwe mens gemaak. O dankie Heer, jy kan so sien. Van my wat eintlik die dood verdien, het my gered, het my verander, ja, het my 'n nuwe mens gemaak. Oh, halleluja. Ek eer die Here vanmôre. Ek aanbid die Here vanmôre. My siel is in aanbidding met die Here. Halleluja. Van hy is die weg, hy is die waarheid en hy is die lewe. Amen. Die ware, ons eer die Here so vir 'n oomblik, want hy is wat hy is. Hy sê aan Moses, "Ek is wat hy is, het jou gestuur." Halleluja, my Jesus. God het vanmôre 'n boodskap vir ons. God wil ons in rigting stuur. God wil ons idees gee, planne, ways hoe om te doen, hoe om dit te maak, hoe om te accomplish. Van hy is met ons, soos hy saam met Joshua gewees het, soos hy saam met Joseph gewees het, sê die woord was Joshua, Joseph voorspoedig. Halleluja. So die waar, ons eer die Here vanmôre. Ons dank die Here vanmôre, van hy maak elke dag. Amen. Hy maak die oggende, hy het die smiddag gemaak, hy het die aande gemaak. Alles het hier rond ontstaan. Halleluja. Amen. Ons dank die Here voor, Here, ons eer U in Jesus mighty name. Amen. Nou ek wil praat oor dankie, Heer, hierdie chorus se woorde. Dankie, Heer. Amen. Nou die is, amen. Ons kan net vir iemand dankie sê as hy vir ons iets gedoen het. Amen. Nie iets aangedoen het, ek praat van iets gedoen het. Dan bedank ons hierdie persoon. Amen. Nou die waar is 'n verskil tussen dankbaarheid en waardering. Waardering praat van jy waardeer hierdie ding of iemand wat vir jou iets beteken. Maar dankbaarheid, halleluja, amen. Hier is 'n openbaring in dankbaarheid. Is nie net 'n woord nie. Amen. Dankbaarheid kom na vore wanneer iemand iets vir jou gedoen het. Halleluja. My God. So as ons dan sê in hierdie song dat dankie, Heer, beteken die Here het iets vir ons gedoen. Halleluja. Hy het iets gedoen wat ons dat ons die Here kan bedank, dat ons hom bedank vir wat hy gedoen het. Want wat hy gedoen het, was bo ons verwagtinge. Wat hy gedoen het, was amazing. Want dit is wanneer ons iemand bedank van hy het iets gedoen. Halleluja. Amen. Wat vir jou laat besef het, hy het iets gedoen. Halleluja. Hy het jou tevrede gestel. Halleluja. Waarin moet die Here vanmôre vir jou in tevrede stel? Waarin moet die Here vanmôre vir jou satisfied? Hy kan dit vir jou doen. God kan dit vir jou doen. Hy kan alles vir ons doen. Halleluja. Sommige kere is ons baie ondankbaar, ontevrede waardeur ons gaan en waarin ons is. Maar ons vergeet dat ons tot sover het gemaak het. Oh, ons gedagtes was miskien verkeerd, het miskien haat, daar's miskien jaloesie in ons. Maar die waar is omdat hy lewe op hierdie aarde, hierdie aarde waar ons nog op lewe, is geheilig. So daar is iets wat ooreenstem met die heiligheid van God wat nog in ons is. Halleluja. Amen. Dis kom ons nog op die aarde is, die ware. Want dit is wat hy sê, dat sy woord sal nie ledig terugkeer nie. So hy het kans gesien vir jou en vir my. Amen. Dat hy ons gemaak het. Nie net vir die aarde nie, maar gemaak het vir hom. Amen. So vandag wil ek u herinner dat die Here het iets gedoen in ons lewe. Hy het iets gedoen. Halleluja. Wat vir ewig is. As ons weet wie en wat die Here is, dan sal ons verstaan en besef dat dit die nodigheid is dat ons moet hom volg, ons moet sy wil doen, want ons kan dit nie vir hom terugbetaal wat hy gedoen het vir ons nie. Nie dood nie. Dood kan ons nie skei van die Here nie. Amen.